vandag se video gaan ek vir julle wys hoe om jou kombuiskaste met hierdie verf tegniek te doen wat ons 'n kleurwas noem. My kombuiskaste was so 'n ligte grys kleur gewees en alhoewel dit baie mooi was, het dit nie gewerk nie. Ek het twee klein kindertjies en ek het 'n vierbeen vriend so dit het nie gewerk nie en hierso kan jy dit ook sien op hierdie video. Hoe die merkies op die kas deurgesit het en so het ek besluit ek gaan 'n donker kleur doen. Begin deur al die hardeware van jou kasteere af te haal. Pare die skroefies en die hardeware in dieselfde houertjie. Dit maak dit net makliker as jy dit wil sprei of skoonmaak of wil opsit vir as jy klaar is. Dan wil jy jou kasteere skoonmaak. Ek het ou Grady se Sutherland Roof acrylic verf gebruik in die kleur charcoal. En ek het ook 'n kwas gebruik wat so 10 cm breed was, want met hierdie tegniek dikker jou kwas is, hoe mooier en hoe meer sag vertoon dit vir my as jy 'n meer harde kontras tipe van effek wil hê, kan jy 'n kleiner kwasie gebruik en jy gaan maar moet speel om te sien waarvan jy hou, maar om hierdie effek te kry het ek die 10 cm breedte gebruik. Hierdie verf is 'n dakverf. En ek dink nie daar's 'n taaier verf mark as 'n dakverf nie. So in jou kombuis wil jy iets hê wat waterdig is. 'N dakverf is definitief waterdig. En dit het 'n glaze in. Dit is baie belangrik vir hierdie tegniek. Wat jy normaalweg sal doen, is jy sal jou verf meng met een gedeelte verf en een gedeelte glaze. Nou, ek het nie glaze gehad nie, ek het hierdie verf gehad. En toe ek die deksel oopmaak, toe is die glaze bo en die verf is onder. En dis toe ek geweet het, ek bid nou soos wat ek doen, en daar was my antwoord gewees, toe weet ek, ek gaan die glaze doen, want dis sommer klaar daar. So wag vir die verf om te verdeel. Laat jou glaze bo lê en jou verf onder. Dan wil jy dit meng, die dik gedeelte moet dan van onder af opkom, net om die glaze 'n bietjie te verkleur, laat dit amper soos 'n grys modderwater lyk. Jy wil nie hê daai glaze moet te dik word nie. Dan gaan jou tegniek baie dik wees. Jy wil eerder meer laag opsit en 'n verbreede effek kry as wat jy 'n dikker glaze het en jy kan amper nie eers die effek sien nie. So dis baie belangrik om die glaze so dun as moontlik te hou om hom net te verkleur. En dan wil jy die kante van jou kaste begin doen. Bo, langs die kant en onder. Dit is waar jy wil begin verf, sodat dit so lank kan droog word terwyl jy die res van die tegniek doen. Dit lyk net baie mooier en afgewerk. Onthou ook om oral waar jy oorgegaan het met 'n lappie af te vee. Hou die lappie by jou want jy gaan gereeld oorgaan en as jy gereeld skoonmaak, gaan jy nie sukkel om na die tyd mooi skoon te maak en alles weer netjies te kry nie. Nou kan jy eintlik begin met die tegniek. Druk jou kwassie binne in die glaze. Moenie dieper gaan nie, net in die glaze. Skud hom so 'n bietjie af en dan kan jy begin. As jou kas gedeeltes het wat groefies is, wat binne-in gegroeveer is, dan is dit waar jy eers jou verf wil insit, want die tegniek gaan half bo oor dit gaan. So, sit jou verf op al die hoeke en gegraveerde gedeeltes eerste, en dan begin jy met jou tegniek deur lang kruisies te verf. Jy gaan van links na regs kruisies verf, groot kruisies eerste om die verf op die kas te kry. En dan as jy die hele kas gecover het, dan gaan jy weer van voor af begin met kleiner kruisies. Jy kan gaan van bo na onder, van links na regs, net soos jy wil. En dan gaan jy dit oor en oor en oor en oor en oor doen totdat jy gelukkig is met die effek. Hou net in gedagte dat jy gaan die effek doen totdat jy so 85% gelukkig is met dit. Die rede daarvoor is dat wanneer die verf droog word,
Die tweede proses om weer kruisies op te verf maak absoluut die verskil wat jy nodig het om hierdie effek in te seal en dit mooi te doen. So, moenie te finiekie wees op dit nie. 85% happy, dan stop jy en jy laat dit droog word. Wat jy laaste gaan doen, voordat jy dit laat droog word die eerste keer, jy gaan van bo na onder, gaan jy net met jou kwas 'n vertikale streep trek van links na regs om enige van die kwasse lyne wat hy dalk gemaak het net bietjie uit te blend en dan gaan jy weer van links na regs horisontaal gaan en om so deur trek ook net 'n bietjie van die verfkwassies se streepies wat jy dalk gelos het uit te haal. Dit laat dit ook baie sagter lyk en bietjie meer blended soos hulle sal sê. Ek sal sê elke keer wat jy deurgaan as jy van links na regs kruisies toe gemaak het, maak 'n laag klaar, dan doen jy nog 'n laag, dan doen jy nog 'n laag. Maar tussen jou laag staan terug en kyk hoe dit lyk, want jou oog van naby af sien anders en dan as jy bietjie terug staan dan sien jy ook jy hier's 'n baie donker vlekkie. Dan kan jy gaan in daai vlekkie gaan probeer verlig deur net nog kruisietjies boor om te maak en dan maak dit net ook jou effek baie mooier. So voordat jy heeltemal aangaan of voordat jy jou kas los om terug te word, maak seker jy is gelukkig en daar's nie enige donker kolletjies nie, want nou is die tyd om dit reg te maak. As jy jou tweede laag doen, dan begin jy van die ander hoek af, regs onder en jy beweeg van regs onder af kop. Die rede hiervoor is dit gee net bietjie meer diversiteit in jou effek en dit maak dit net soveel meer glad en sag. Jy wil al die kante sprei. So as jy bo gesprei het, los hom dat hy droog is, dan sprei van die kant af. Los hom dat hy droog is, dan sprei van daai kant af. Los hom dat hy droog is. En so gaan jy aan totdat jou hardeware mooi gesprei is en dan lyk dit perfek. Jy kan nie sien is gesprei nie, dit lyk of jy dit so gekoop het. Dit is jou groot geheim is geduld. En sprei so ver as wat jy kan, laat dit 'n gladde voorkoms hê. Wanneer jy jou laaie doen, dan wil jy ook begin langs die kante onder en bo. Doen dit eerste. Dan begin jy ook om kruise te maak op jou laaie. Maar jy wil klein kruisies mee begin en dan groter kruise maak, omdat jou oppervlak kleiner is. So jy wil die verf opkry op baie klein kruisies. Dit maak net die effek op die laaie baie mooi en sag. En hier is 'n paar video's vir julle om te sien van hoe dit voor die tyd gelyk het en hoe dit na die tyd gelyk het. Ek hoop julle het dit geniet. As julle enigiets meer wil weet, laat weet my in die kommentaar en ek sal probeer om te antwoord tot die beste van my vermoë. Dankie dat julle gekyk het.